glo die Heilige Gees wil vanmôre mense bedien rondom identiteit en ek wil graag met jou uit die woord uit net so 'n bietjie agtergrond gee sodat as die bedieningstyd kom dat jy gereed is om die saad te vat wat die Here, die kos te vat wat die Here vanoggend in jou lewe vir jou wil gee. Jy kan jou Bybel oopmaak by Markus 3 so lank. Ons sal uiteindelik daar land. Ek weet nie of ons vanoggend daar gaan uitkom nie. Maar ek gaan probeer. Ek probeer al van laasweek daar uitkom, maar ons sal daar uitkom. So, ek het hierdie gedeelte wat ek vir jou gaan lees uit Markus 3, het ek so 25 jaar terug, het die Here met my hierdie deel begin deel. En weet jy wat, jy sal net nie glo nie, dat in hierdie afgelope tyd, is daar 'n dimensie van hierdie gedeelte wat vir my oopgaan, wat regtig my asem kom wegslaan, in terme van, wat die Here se plan en doel met 'n mens se lewe. Is daar een van julle wat vanmôre sal ontken, dat ek en jy in 'n stryd is? Kom ons vra dit anders. Is daar iemand wat vanmôre sê, ek het geen stryd in my lewe nie? Nou voel ek ook thuis. Nou voel ek ook soos een van julle. Ons stryd is vel, nee. Hy's 'n realiteit, die stryd, nee. Daar's 'n lied wat ons gesing het in ons gesin, as 'n Sondag by mekaar kom. Ons het nooit kerk toe gegaan, as 'n gesin. Jy sal dit dalk nou nie glo nie, maar dis die waarheid. Vanweer die feit dat my pa en ma in twee verskillende, wat sal ek dit nou noem? Ja, kom ons sê dit nou. Hulle was in twee verskillende kerke. En as gevolg van die feit dat hulle gevoel het, hulle wil nie die kinders daarmee beïnvloed nie, het ons elke Sondag huisgodsdiens gehou. En ons het by so 'n geleentheid, het my pa vir ons die woord gelees, dan moes elkeen van ons sê, wat het ons gehoor? Wat het dit vir ons beteken? Wat kan ons daarmee uit saamvat? En daarna het ons 'n lied gesing, en dan het ons almal gekniel, en dan het elkeen 'n geleentheid gehad om te bid. Elke Sondag het ons dit gedoen. Tot die dag dat ek in die skool het, as in die universiteit toe moes gaan, het hy vir my gesê, jy kan nou gaan soek na 'n gemeente, waar jy die Here ervaar. Ek het letterlik kerkshopping gedoen. En dit was 'n belewenis vir my, om die verskillende style, kulture, maniere van kerkwees te gaan ondersoek en dit te beleef. En uiteindelik het ek uitgekom by die soort van gemeente wat ons ook vanoggend hopelik beleef, en dit is 'n vryheid om die Here te aanbid. As ek terugkeer na ons byeenkomste daar in die huis, dan is daar 'n paar liedere wat in my hart vasgesteek het, wat ek onthou wat ons gesing het. En toe my ouma nog geleef het, sy was by ons in die huis, maar sy het die klavier gespeel, en dan het ons soms saam met haar gesing, en baie keer was dit ook nie so, en ons het sommer net om so gesing. Maar een van die liedere wat ons gesing het, was hierdie lied. Hou my trou, Here Jesus, hou my trou. Hou my trou, Here Jesus, hou my trou. Daar's 'n stryd wat ek moet stry, daar's oorwinning te verkry. Gee my krag elke dag, hou my trou. As 'n jong seentjie het ek nie geweet waaroor hierdie stryd gaan, maar ek het vinnig uitgevind. Ek het uitgevind, daar's 'n stryd wat 'n ou stry in bykans elke ding wat jy kan aansien en elke ding wat jy kan aanvat,
kan 'n stryd word in jou lewe, maar ek het agtergekom, een van die grootste plekke waar die stryd lê is binne in myself. Ek meen, as 'n stryd teen die bose, as 'n stryd teen demone, al sê sommige mense, daar is nie 'n duiwel. Daar is 'n stryd teen bose magte. Paulus sê, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Dit beteken mense nie, maar teen die owerhede en die magte in die lig. Daar's 'n stryd teen versoeking. Daar's 'n stryd teen siekte. Baie van sommige van ons wat vanmôre hier sit, het 'n pyn iewers in ons liggaam. Daar's 'n stryd teen omstandighede ensovoorts. Die mens wat vanoggend sê, ek het nie 'n stryd nie, moet wakker word. Hy slaap. En as hy slaap, kan hy nog nagmerries ook hê, wat ook 'n stryd kan wees. Of jy's dood, as jy vanmôre moet sê, jy het nie 'n stryd nie. 'n Stryd is so 'n werklikheid as wat die son daar buite skyn. En as daar 'n stryd is wat 'n realiteit is vir my, ek glo vir jou vanoggend, dan is dit vanoggend so, dat ek moet oorwin in hierdie stryd. Daar's 'n stryd om te stry. Daar's oorwinning te verkry. Sê die woord van die Here, nie net die lied nie, die woord sê so. In Openbaring 2 en 3, in elke een van die gemeentes wat die Here skrywe, 'n brief aan die gemeente, beginnende by Efese en aangaan tot en met die laaste gemeente, kom en hy sê 7 keer, vir elke gemeente, aan hom wat oorwin, sal ek gee die voordele van my koninkryk. En dan spel hy hulle uit. Aan hom wat oorwin. Luister jy wat ek sê, nie aan hom wat oorleef nie. Aan hom wat oorwin. So daar is verseker dinge wat ek en jy in ons lewe moet oorwin. Paulus sê, ek het die goeie stryd gestry. Ek weet nie wat 'n stryd stry jy nie. Het jy geweet dat 'n mens 'n verlore stryd kan stry? Kan jy vir 'n oomblik net gou dink daar? Word net stil. En dan dink jy vanoggend aan 'n situasie waarin jy was, wat jy gevoel het, hierdie stryd wat ek stry, is 'n verlore stryd. Wat ek ook al doen, wat ek ook al sê, wat ek ook al probeer, verander niks in die situasie. Ek kom net nie op 'n plek van deurbraak. Kom net nie op 'n plek waar ek sê, dankie tog die Here, dit is verby, dit is nou klaar, ek kan nou aangaan. 'n Verlore stryd. En hoeveel mense vandag wat jy ken, is besig met 'n verlore stryd. Hulle sien geen uitkoms, geen oorwinning in daardie stryd. Wat kom? Want dit is 'n slegte stryd wat hulle stry. Wat maak die verskil tussen 'n slegte stryd en 'n goeie stryd? Die verskil tussen 'n slegte stryd en 'n goeie stryd is, as jy die slegte stryd stry, dan stry jy hom vir jou eie agenda en in jou eie vermoë, in jou eie krag. As jy die goeie stryd stry, stry jy die stryd tussen lig en duisternis, tussen waarheid en leuen, tussen geregtigheid en ongeregtigheid, tussen lewe en dood. Jy stry die stryd van die koninkryk. Dis die goeie stryd. En vir daardie stryd is daar vanoggend vir elke mens 'n oorwinning. Daarom sê hy aan hom wat oorwin. Jy verstaan, dis nie net 'n belofte aan hom wat oorwin nie, dis ook 'n moontlikheid om te oorwin. Die Here sal nie kom vanmôre sê, julle sal oorwin in Openbaring 11 vers 12. Luister mooi, julle sal oorwin. Daar's 'n belofte en 'n moontlikheid gekoppel. Hy sal nie vanmôre vir jou sê, jy sal oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van jou getuienis, as daar nie 'n oorwinning moontlik is nie. Hallo. Is dit waar? So, ongeag wat se stryd jy vanmôre stry, en ongeag waarteen jy vanmôre stry, al voel dit vanmôre vir jou, daar's nie oorwinning nie, die Here sê, daar is oorwinning te verkry, want die oorwinning, julle sal oorwin, deur die bloed van die lam, en deur die woord van julle getuienis. Dit is die goeie stryd. En Paulus sê, ek het die goeie stryd gestry, ek het die oorwinning behaal, en wat was sy oorwinning nou weer? Kan jy onthou?
Hy het sy geloof behou. Hy het sy geloof behou. So met ander woorde, na die stryd, wat ook al die stryd oorgegaan het, teenoor wie en wat ook al hierdie stryd was, en hoe erg dit was in die stryd, die woord van die Here sê, ek het oorwin, ek het die oorwinning behaal. Wat is dit? Ek het my geloof behou. Hoekom is dit belangrik? Jou geloof is die vertroue in dit, dat die Here God lewe, dat hy 'n werklikheid is. Jou oorwinning is vanmôre geleë in die feit dat jy op 'n plek in jou lewe kom, waar jy nie meer twyfel of daar 'n God is. Die oorwinning lê geleë in die feit dat jy nie meer twyfel dat jy sy kind is nie. Die oorwinning lê geleë in die feit dat jy nie meer twyfel of jy oorwinning het oor die verlede, oor die dood, oor die duiwel en oor sonde nie. Die oorwinning lê geleë in die feit dat jy jou identiteit ontdek het en dat jy agtergekom het wie jy is. Die oorwinning lê in die feit dat jy gesterf het in jouself, gekruisig is saam met Christus, opgewek is saam met Yeshua, en dat jy vanmôre saam met hom in hemelse plekke sit, in gesag en autoriteit, bo alle mag, regering, krag en gesag. Dis waaroor die oorwinning vanmôre gaan. Dis waaroor die oorwinning in die goeie stryd vanmôre gaan. Maar nou is dit belangrik dat jy die volgende asseblief moet verstaan. En dit is dat jy en ek is bestem om te leef in die koninkryk van die Here. En die oomblik wanneer jy in 'n koninkryk behoort, dan beteken dit daar's 'n koning. En as daar 'n koning is, dan beteken dit hy heers. If there is a dominion, there must be a king. Is ek reg? So daar's 'n koning en hy heers. En die Bybel sê die koning van al die konings is Christus Jesus, Yeshua Mashiach, Here, seun van God, seun van die mens. En as daar 'n koning is wat heers, dan beteken dit hy moet heers oor iemand. Dit beteken hy moet heers oor die mense wat behoort aan sy ryk. En dis sy kinders. So die oomblik as daar 'n koning is, dan beteken dit daar's 'n hiërargie van gesag en autoriteit. En as daar iemand is met 'n oppergesag, soos wat die Here die oppergesag is, dan beteken dit daar moet iemand wees wat onder daardie gesag funksioneer. Ek praat vanmôre van gedelegeerde gesag. Ek praat van onderwerping. Ons het 2-3 weke gelede gepraat oor die waarde van die bedekking, die covering in die koninkryk. En die verskillende lae, dimensies van covering in jou lewe wat jy veronderstel is om te hê. Ek gaan nie nou daarop ingaan nie, dis op die web, dis op YouTube, dis op WhatsApp en baie ander plekke. Jy kan daarna gaan luister. Maar wat ek wil vanmôre in fokus op die belangrikheid van dat jy gesag en autoriteit nodig het om in 'n stryd te oorwin. En dat as koninkrykskind het jy vanmôre daardie gesag gedelegeer. Dit beteken jy kan alleen uit gedelegeerde gesag funksioneer omdat daar 'n koning is in hierdie koninkryk. En om vanoggend te funksioneer en gesag te hê, beteken dit jy moet jou volkome onderwerp aan die gesag en die autoriteit van die koning. Daarom as jy vanmôre enige vorm van rebellie, weerstand, trots, hoogmoed, selfgeregverdigheid, selfgeregtigheid, selfregverdiging in jou lewe het, is dit nie vir jou moontlik om onder die gesag van die koning te funksioneer nie. Wil jy met vanmôre hoor wat die woord van God vir jou sê? Jy kan geen gesag in die koninkryk van God hê, behalwe as dit gedelegeerde gesag is van die koning na jou toe. En die Here meet of jy vanmôre onderdanig is aan hom, vanweë gesagperke of gesagdimensies wat hy ingestel het in sy wêreld, in sy ryk. Yeshua funksioneer onder die gesag van die Vader. Die man funksioneer onder die gesag van Yeshua. Die vrou funksioneer onder die gesag van haar man. Die kinders funksioneer onder die gesag van hulle ouers.
Die kerk funksioneer onder die gesag van die hoof van die kerk, Christus Jesus. Die mense, die nasies funksioneer onder die gesag van die owerhede wat God aangestel het, beginnende by die regering. In die gemeente funksioneer die mense onder die gesag van die leierskap wat die Here aangestel het. En wanneer jy onder hierdie gesag uitbeweeg, is jy blootgestel soos 'n dier in die teleskoop van 'n jagter. En jy sal mislukking, vloeke, teëstand, teleurstelling, verlies in jou lewe beleef, omdat jy nie onder die orde van God se gesag staan nie. Iemand kontak my nou die dag, ons praat so oor 'n situasie waarin hulle is. En die persoon beleef 'n geweldige probleem in terme van die autoriteit, die gesag wat oor hulle geplaas is in die organisasie. Vanweë die feit dat die waardes verskil, vanweë die feit dat jy weet, beginsels verskil, vanweë die feit dat die manier waarop dinge gesien word, verstaan word en behoort te wees met mekaar verskil. En jy weet en ek weet, dit gebeur elke oomblik, elke dag in elke situasie. Ons verskil van opinie, ons verskil van oortuiging. En hierdie persoon voel, hierdie persoon is nou in 'n onderdanigheidsposisie teenoor die gesag, verstaan? So die persoon voel in hierdie onderdanige posisie van die gesag, sit ek vanoggend met 'n probleem, want ek kan nie doen wat ek aan my hart voel om te doen nie. Ek kan nie by dit uitkom wat ek ervaar die Here vir my sê ek moet uitkom nie, ensovoorts. En die persoon wil by my weet, wat maak ek nou? Ek sê, jy het een van twee redes, een van twee paaie wat jy gaan doen. Nommer 1, jy gaan jou mond zip, jy gaan stil bly, jy gaan nie 'n woord sê nie, jy gaan totaal en al, ek wil amper sê, soos 'n pion gebruik word, en jy gaan die tyd uitwag dat daardie persoon wat in hierdie gesagsposisie is, nie meer daar is nie. En dan hoop jy dat iets beters gaan op die toneel verskyn. Sodat jy iemand gaan kry wat dink soos wat jy dink en doen wat jy doen. Die tweede opsie is wat jy het, is jy moet pad gee. Jy moet onder die gesag uit pad gee. Want al sê jy niks, al kom jy nie in opstand, of al kom jy nie noodwendig in teestand nie, is jy in 'n gees van rebellie. En die Here se woord sê, rebellie is 'n gees van waarsêing. Dit is 'n verskriklike ding om te wees. Verskriklik gevaarlike plek om te wees. En dit is om in rebellie teenoor die gesag te wees wat God oor jou aanstel. As jy voel jy kan nie onder hierdie gesag staan nie, dan moet jy jou hart ondersoek oor hoekom nie. En as dit regtig gaan oor core values, as dit gaan oor kernwaardes wat jou bedreig, verstaan jy, dan moet jy 'n plan maak rondom dit. Daar's een probleem wat jy nie kan pad gee nie, en dis in die huwelik. Jy kan nie uitklim nie, want die Here sê hy haat egskeiding. Maar gaan dit oor 'n organisasie, gaan dit oor 'n ander tipe van organisasie, dan het jy mos en ek het mos 'n keuse of ek myself onderwerp daaraan. En ek wil nie hê jy moet vanoggend verdwaal wanneer ek met jou praat oor hierdie saak. Van die belangrikheid van in die koninkryk van God is daar gedelegeerde gesag. En dis my punt wat ek vanmôre vir jou wil maak. Hierso, dink jy, kom ek vra vir jou vraag, dink jy vanmôre jy het gesag nodig om sonde te oorwin? Het jy gesag nodig om die duiwel te weerstaan? Het jy gesag nodig om versoeking te weerstaan? Het jy autoriteit nodig om vir die duiwel te sê dat jy gaan? Het jy autoriteit nodig om vir 'n siekte te sê laat jy gaan? Het jy autoriteit nodig om vanmôre by mekaar te bring wat by mekaar hoort en te verwyder wat nie by mekaar hoort nie, soos Matteus 16 sê, die sleutels wat ek en jy het van die koninkryk. Het jy gesag daarvoor nodig? Is daar iemand wat my kan antwoord? Ja. Dink jy het gesag daarvoor nodig? Ja. Dan moet jy vanmôre verstaan, die enigste gesag wat ek en jy het in die koninkryk van God, is wanneer ons aangestel is en gedelegeerde gesag ontvang van die Here. Deur homself direk of indirek
deur die gesagsfigure wat hy vanmôre aanstel. Hierdie is baie belangrik dat jy dit verstaan. Die woord van die Here sê dat dit beteken dat ek en jy 'n onvoorwaardelike onderdanigheid aan die oppergesag van die Here moet staan. So jy sien, dis een ding, en dis baie belangrik. Jy kan nie vanmôre deel word van die koninkryk as die Here jou nie red nie. As die Heilige Gees jou nie kom bewoon nie. Hoe word jy in die koninkryk? Hoe word jy deel? Jy word ingebore in die koninkryk. Hoe word jy ingebore in die koninkryk? As jy erken, bely met jou mond, glo met jou hart dat Jesus Christus is die Messias, die saligmaker van die hele mensdom. En hy het namens jou die prys van jou sonde betaal, sodat jy nie deur die dood jou prys van jou sonde moet betaal. Wanneer jy dit glo, en jy bely dit met jou mond, en jy vra vergifnis vir jou sondes, dan sê die woord van die Here, sy Heilige Gees gee vir jou geboorte in sy koninkryk. Dan word hy jou saligmaker. Jy's vergewe en jy's aangeneem. Jy's vergewe van al jou sondes en jy word aangeneem as 'n kind van God in die koninkryk van die Vader. Hy's jou Vader, jy's sy seun, jy's sy dogter afhangende van jou geslag. Maar daar is 'n ander aspek van die koninkryk wat nie outomaties gebeur wanneer jy kindskap in die koninkryk aanvaar. En dit is die heerskappy van die koning in jou lewe. Want kom ons wees nou maar net eerlik, as ek tot bekering kom, gaan dit net oor myself. Ek het redding nodig, vergifnis nodig, saligheid nodig, ewige lewe nodig. En die Here gee dit vir my as 'n geskenk, omdat hy my so lief het en vir jou. Maar dit is iets anders wanneer jy inbeweeg onder die gesag van die Here, deur 'n wilsbesluit. Deur te sê, U is koning van my tyd, U is koning van my geld, U is koning van my talente, U is koning van my lewe, U is koning van my ambisies, U is koning van my begeertes. Ek onderwerp my aan die gesag van die koning van die koninkryk. En dis dan wanneer jy autoriteit ontwikkel en autoriteit ontvang en gesag ontvang in die dimensie waarin jy leef, sodat ek en jy vanmôre kan heers. Kom ons blaai, as jy dit nog nie gedoen het nie, na Markus 3 vers 13. Ek wil vir jou hierdie gedeelte lees, en hierdie gedeelte som vir my die hele koninkryk op. Dit som vir my die hele Bybel op. Dit som vir my die Vader se plan op, sy saligheidsplan, sy doel met die hele mensdom. Sy doel vanmôre met jou. Ek gaan 'n bietjie stil staan by hierdie teks vanmôre. Ek wil jy moet net voor ons daar gaan lees. Sien, ek weet nie of ek daar gaan uitkom. Voor ons daar gaan lees, kan ek jou herinner. Kan jy onthou in Markus, in Markus 8 vers 9, is daar 'n scenario waar 'n man na die Here toe kom en hy kom na Yeshua toe en hy sê, Yeshua, ek het 'n diensknegt wat by die huis lê en hy is siek, hy's besig om dood te gaan. Sal jy asseblief hierdie man kom gesond maak? En nou luister wat hy sê vir hom. Hy sê, dis reg, ek kom, sê die Here vir die man. Die volgende oomblik steek hy die man vas en hy sê, Here, U hoef nie na my huis toe te kom. Luister wat sê hy vir hom. Hy sê, want ek verstaan hoe jou wêreld werk, sê hy vir die Here. Hy sê, in my wêreld werk presies dieselfde beginsel. Hy sê, ek is 'n man onder gesag. En ek het mense oor wie ek aangestel is as 'n gesag. En omdat ek onder gesag staan en doen wat die gesag van my vra, doen die mense oor wie ek aangestel het presies dit wat ek vir hulle sê. Daarom, Here, hoef U nie na my huis toe te kom. Here, U hoef net 'n woord te sê. En hulle wat onder die gesag van U heerskappy staan, sal hulle knieë voor U buig en my kind sal, of my slaaf sal genees. Hallo? Hoor jy wat hy sê? Hy sê, Here, ek verstaan hoe U koning, ek ben hierdie ou is 'n heiden. Hy's nie eers 'n Jood nie. Hy's 'n deel van die Romeinse ryk.
En hy sê, ek verstaan hoe die beginsel in die wêreld werk. As jy onder gesag het jy gesag. As jy nie onder gesag staan nie, het jy nie gesag nie. Kry jy die prentjie? Nou kom ons lees. Ek is by Markus 3. En hy, dit is Jesus, het op die berg geklim en na hom geroep die wat hy wou hê, en hulle het na hom gekom. En hy 12 aangestel, sodat hulle saam met hom kon wees, en hy hulle kon uitstuur om te preek, en die mag te hê om siekes te genees, en die duiwels uit te dryf. En dan begin hy die name noem, en sommige ouens se name moes hy verander, soos hy my naam moes verander, sodat hulle by hulle identiteit kon uitkom, en die rede waarom hulle mense is. Nou ek wil graag net vir 'n paar oomblikke saam met jou stil staan nie. En ek wil hê jy moet hierdie gedeelte van môre jou eie maak. En jy kan nou vanmôre redeneer en sê, Daniël, maar hy het hier gepraat met die apostels. Die opskrif sê die roeping van die 12 apostels. En hy het hulle name hier gegee. My naam verskyn nie hier nie. Maar die woord van die Here sê, luister mooi, jou identiteit en jou roeping is vanmôre vasgeteken. Omdat jy God se soort is, jy is sy beeld en sy gelykenis. In 1 Petrus 2 vers 9, dis nie op die bord nie, sê hy vanmôre die volgende, hy sê, jy's 'n koninklike priesterdom, jy's deel van 'n koninklike priesterdom, jy's 'n volk as eiendom verkry, jy's 'n heilige volk, en jy het 'n doel, en dit is om die deugde te verkondig van my, wat die koning is van die koninkryk. Dis jou aanstelling. In Johannes 17, wanneer Yeshua vir sy disippels bid, sê hy, Here, ek bid nie net vir hierdie 12 nie. Ek bid ook vir hulle wat deur hierdie 12 sal glo wat hulle glo en hulle plek inneem wat hulle ingeneem het. En hopelik is dit jy vanmôre. Hopelik is jy deel daarvan. So daarom moenie vanmôre dat die duiwel vir jou kom sê, hierdie is nie van toepassing op jou nie. Dit was van toepassing op die 12. As dit van toepassing is op die 12, is dit van toepassing op die 70. As dit van toepassing is op die 70 van Lukas 10, is dit van toepassing op die 120 van die bovertrek. As dit van toepassing is op die 120, is dit van toepassing op elkeen wie hierdie evangeliese ore vanmôre bereik en wat dit glo en wat hulle plek en posisie in die koninkryk inneem. Dis belangrik. Praat ek met ander woorde nog met jou? As ek hierdie deel met jou deel. Kom ons kyk wat hier staan. Die ding is, wat jy moet sien, geliefde, is dat al praat ons vanmôre oor oorwinning in die stryd, nê? Al is dit so dat ek en jy vanoggend gesag moet hê om oorwinning te behaal, gaan dit nie per se in die eerste plek oor die oorwinning oor die duiwel, oor oorwinning in die stryd en oorwinning oor sonde. Ja, dis belangrik. Maar per se gaan dit nie in die eerste plek oor dit. Dit gaan nie. En toe jy in Lukas 10, het die Here die disippels uitgestuur, en hy het vir hulle gesê, gaan en gaan verkondig my koninkryk, maak siekes gesond, dryf die duiwels uit, wek die dooies op, en vertel vir die mense, die koninkryk van God het naby hulle gekom. Naby julle gekom. En dan kom hulle terug en hulle rapporteer, want hulle het nou gesag ontvang, gedelegeerde gesag van hom. Dan kom hulle terug en hulle sê, die Here, die duiwels het gesidder, die duiwels uitgedryf, die siekes het gesond geword, en dan sê Yeshua hierdie saak. Hy sê vir hulle, ek wil nie, julle moet eintlik nou baie bly wees oor die feit dat die duiwels weggevlug het vir julle. Dat die duiwels bang was vir julle. Hy sê, ek wil hê dat julle moet bly wees, dat julle name geskryf is in die boek van die lewe. So daar is iets meer as die oorwinning. Die oorwinning is nie die bonus. Hy sê, ek wil eerder hê julle moet bly wees oor die feit dat julle naam geskryf is in die boek van die lewe. Wat beteken dit? Dit beteken, jy besef, dat voor die grondlegging van die wêreld, het ek jou bedink? Het ek 'n profetiese plan met jou lewe? Is ek iewers met jou op pad heen? Ek het 'n fenominale droom met jou lewe. Ek het mens geword, ek God het mens geword, sodat jy mens is, my soort, beeld en gelykenis,
seun van God, dogter van God kan word. Ek wil jy moet bly wees dat jou naam in my boeke gegraveer is, sodat jy kan agterkom, ek het 'n saak met jou, en ek is besig met 'n restaurasieproses in jou lewe, sodat jy kan uitkom by die beeld en gelykenis en identiteit waarvoor ek jou gemaak is, my verteenwoordiger op hierdie aarde, ek die onsigbare een, sigbaar in jou en deur jou. Dis waaroor jy vanmôre dankbaar moet wees. Dis waaroor jy opgewonde moet wees. Dis belangriker as die feit dat jy vanmôre gesag het oor Satan en demone en siekte en krankheid en omstandighede en versoeking. Hy sê met ander woorde, kom eers by die ding uit, jy ontdek wie jy is. Jou identiteit. Jy's my soort, jy's die God soort. Kom by dit uit, wees oor dit dankbaar. Celebrate dit eerste. Jy is gemaak in my beeld. Jy is my gelykenis. Jy is my verteenwoordiger. Jy is my ambassadeur op hierdie aarde. Jy dink soos ek dink, jy praat wat ek praat, jy voel soos ek voel. Jy doen wat ek doen. Verbly jou in dit. Moenie jou verbly oor die feit dat die vyand voor jou vlug nie. Hoekom? Want dit is tydelik. Om gesond te word is tydelik. Daar gaan iewers 'n geleentheid wees waar daar nooit weer siekte gaan wees nie. Die dood is tydelik. Jy gaan net een keer in die hopelik in 'n kus lê en nie verbrand word nie. Net een keer. Maar jou naam, wat in die boek geskrywe is 'n ewige inskrywing. Geskryf met sy eie bloed. Gegraveer in die boeke van die lewe. Dit beteken niks en niemand kan jou uit sy hand uitdruk nie. Dit beteken jy het 'n ewigheidsbestemming in jou. En geen omstandighede, geen situasie van jou verlede, van vandag en die toekoms kan jou vanmôre ontspoor van die profetiese plan wat God met jou lewe het. Hy sê, wees bly oor dit. Nou kom ek terug. Ons nou terug hier by Markus 3, vers 13. Jy sien, jy is vanmôre meer oors oorwinnaar vanweë jou identiteit. As jy vanmôre sê, jy verstaan dat jy God se beeld en God se gelykenis is, beteken dit sy soort leef in autoriteit. Sy soort leef in oorwinning. Dit beteken nie dat daar's nie 'n stryd is. Hoor jy? Daar is 'n stryd. Maar dit beteken, ongeag wat die stryd is, jy sal altyd met vleiende vaandels aan die kant uitkom, want jy is sy soort. Een van sy name beteken God die deurbreker. Hy breek deur, broer. Sis, hy breek deur. Die muur kan so dik wees as wat hy wil. Die stroom kan so diep wees as hy wil. Jy behoort vanmôre aan die God van die deurbreker en hy het sy deurbreker gees in jou gesit. As jy dit net wil glo, as jy dit net vanmôre wil vat. Goed, kom ons probeer weer uitkom by Markus 3, vers 13. Kom ek lees vir jou weer. En hy het op die berg geklim en na hom geroep. As jy ander plekke gaan lees in Lukas en sovoorts, en sy agterkom, jy weet nou mos, hierna het hy die 12 amptelik georden. Die 12 het hulle amptelik aangestel. En die woord van die Here sê hier, dat hy het op die berg geklim, nie net om, jy weet, uit die mis uit op te kom, of om ver te kan kyk nie. Hy het op die berg geklim, om te gaan bid. En die woord sê, hy het die hele nag gebid, voor hy die volgende oggend sy disippels aangestel het. Jy sien, jou aanstelling aan die koninklike priesterdom is 'n uitvloeisel van 'n kommunikasiegesprek tussen die Vader en die Seun van God. Hulle het ooreengestem hiermee.
Yeshua stel geen persoon in hierdie gebou vanmôre aan, of daar buite, as koning-priester, sonder dat hy die seën, sonder dat hy die ooreenkoms, sonder dat hy die samestem met sy Vader het, oor jou plek en jou posisie en jou gesag in die koninkryk van God. Dis nie dat hy sommer net gekies het, jy weet, ek wil jou daai, en jy's in en jy's uit. Die woord van die Here sê, hy het 'n nag in gebed deurgebring. En dan kan ek dit nou maar net sê, daar was baie ander mense wat hy ook kon gekies het, maar hy het hulle nie gekies nie. Wat beteken dit vandag? Wel, die woord van die Here sê, baie is geroep, maar min is uitverkies. Wat beteken dit? Dis mense wat vanoggend in hierdie kerk sit, en na hierdie boodskap luister, en hier uitgaan, net soos wat hulle hier ingekom het. Jy sien, jy is geroep, maar het jouself uit die uitverkiesing gediskwalifiseer. Maar as jy vanmôre hierso sit, en jy luister na hierdie woord, wat die Here vir jou gee, en jy sê, dit is vir my, dan bring dit jou uitverkiesing in plek. Uitverkies in die sin dat jy jou plek en jou posisie inneem, wat die Here jou voorbestem het. Jy neem dit ernstig op, of jy sê nee, wat is sommer net 'n storie. En dis waar die verskil in is. Ek glo met my hele hart, dat die Here, die 12 manne, en ek meen, ek kry hoop as ek hierdie 12 manne se name lees. Ek meen, onder hulle was Judas, nee. En onder hulle was Petrus, en onder hulle was die seuns van die donder, ensovoorts. Ek meen, rof en onbeskof. Hallo, ek kry hoop, my ma. Ek kry hoop. Die punt wat ek wil maak is dat hierdie 12 was op daai stadium ontvanklik. Hulle was ontvanklik vir dit wat die Here op daai stadium wou doen op aarde. En hulle was beskikbaar. Later het nog 70 bygekom. En later nog 120 en nog later by. Maar vir daardie spesifieke tyd was hierdie 12 beskikbaar. Is jy vanmôre beskikbaar? Want luister wat staan hier. Hy sê, hy het op die berg geklim en hy het hulle na hom geroep, die wat hy wou hê, en hulle het na hom toe gekom. Nou, die feit dat hy hulle geroep het, beteken, hulle het weggegaan. Ek praat nou van die oorspronklike betekenis van hierdie woorde. Verdra my asseblief, jy moet dit hoor. Dis nie net 'n geval van, hey, Petrus kom hier, en hier kom Petrus. Weet jy wat staan hierso? Hierso staan, toe hy hulle geroep het, die oorspronklike woord van roep beteken, hy het hulle geroep, dit beteken, hy het hulle afgesonder, om die plek te verlaat waar hulle was, om na die plek toe te kom waar hy hulle wil hê. Het jy die prent? Hulle het alles wat hulle mee besig was, gelos, en uitgetree na die plek toe waarmee hy besig was op daai stadium, sodat hulle hom kon join, nie hy hulle kon join. Hallo, kan ek dit weer sê? Wat hier gebeur is, hulle was nie besig met hulle agenda, die Here gesien verby hulle en sê, Here kom hier, kom bless dit wat ons doen. Dis nie wat hier gebeur nie. Wat hier gebeur is, hy sê vir hulle, ek roep julle. Die woord beteken, los waarmee jy besig is, en kom na my toe, sodat jy kan weet waar ek is, sodat jy kan deel word van dit waarmee ek besig is. Dis wat dit beteken. Dis wat dit beteken. En luister mooi wat hy sê. Hy sê daar, hulle het gekom. Dit beteken, hy het hulle bekwaam om wel te antwoord, te reageer op die roepstem wat hulle hier binne beleef het. Sure. Geen verskoning. Jy sit vanmôre profete in hierdie diens. Jy sit apostels in hierdie diens. Jy sit vanmôre leraars in hierdie diens. Jy sit evangeliste in hierdie diens. Jy sit herders en pastore in hierdie diens. Jy sit disippels in hierdie diens. Jy sal nooit vir die Here kan sê, ek voel geroep, maar ek is onbekwaam.
Hier staan, hy het hulle bekwam om te reageer op die roepstem. En hier's 'n wonderlike ding wat hier gebeur. Kom ons lees dit weer. Hy sê, hy het hulle geroep na hom, die wat hy wil hê. Weet jy wat is die betekenis hier? Jy kan dit gaan soek in jou konkordansie, in jou Strongs, kan jy elke een van hierdie woorde gaan Google en beteken gaan kyk, en gaan sien of dit wat ek hier sê vanmôre waar is. Weet jy wat beteken dit? Dis nie 'n geval van net, okay, ek wil hê dat jy moet kom, ek wil hê jy moet kom, want hy sê, die wat hy wil hê. Dit beteken, hy het 'n begeerte gehad na jou. Hy het meer as 'n begeerte. Hy het uitgesien daarna om jou by hom te hê en deel te word van dit waarmee hy besig is. Hy kon nie wag, met ander woorde, dat as hy jou naam noem en hy roep jou om te kom join, om besig te wees waarmee hy besig is, dat jy alles sal los en na hom toe kom en jou koninkryk fokus in plek kry. Met alles wat jy doen, al is jy vanmôre 'n tandarts, al is jy vanmôre 'n skrynwerker, al is jy 'n onderwyser, al is jy vanmôre 'n busdrywer, dit maak nie saak wat jou beroep is nie. Die punt is, jy bring jou beroep, jou roeping, jou gawes in lyn met dit wat hy wil doen in sy koninkryk deur jou. En hy kon nie wag dat jy arriveer op die plek waar jy hoort, want dit is jou posisie in Christus Jesus. Dis wat hier staan. Maar die grootste blessing kom. Hy sê, en hulle het na hom toe gekom. En hy het die 12 aangestel. Die woordjie aanstel beteken to appoint. Nee. Hier is die belangrike ding wat jy moet raak sien. With the appointing came the anointing. Met die aanstelling kom die salwing. Met die aanstelling kom die gedelegeerde gesag. Dis so eenvoudig soos ek het net so gekyk na 'n video van Israel waar hulle hierdie naweek wat verby is, hulle nuutste wat noem jy dit, vlieëniers van hulle weermag, nê, het uitgetree, nê, het hulle caps ontvang. En dit was my so mooi om te sien, die masseer hierdie nuwe vlieëniers, die ouens wat Israel gaan verteenwoordig op hierdie vlieërs en die jets en mirages en alles wat hulle gebruik en hoe hulle afgesonder word en hoe hulle daar staan in hulle pelotonne en jy ken die storie as jy ook daardie tyd in die weerwag of in die polisie was soos ek en by daai verordeningsparade en toe dit klaar is het elkeen sy pet gevat en hom so in die lug ingegooi. Jy weet te sê, yes, ons is georden, ons het die mandaat om te vlieg, ons kan daai vegmasjien kan ons betree en ons kan in hom klim en ons kan die opdrag uitvoer en ons kan die vyand uitwis. Yes, ek het 'n betekenis, ek het sin, ek het 'n rol om te vervul. Die Here sê, ek het jou vanmôre afgesonder en jou aangestel, want ek het jou geroep en jy het gekom. Ek het jou aangestel, en met die aanstelling kry jy 'n mandaat om op te tree in die naam van die Israeliese weermag. Nee, in die naam van die weermag van die koninkryk van God. Jy het die gesag en die autoriteit om dit te doen. Jy gaan of jou plek inneem en as 'n oorwinnaar oorwin, of jy gaan hierso sit en jy gaan sê, ag Here, hulle weet nie waardeur ek alles is nie. As iemand net verstaan waardeur dit is. Here, sal U vir my opdaag, sal U vir my iets doen. Here, sal U vir my 'n oplossing gee. Here, sal U dat, Here, sal U dat, die Here sal U dat. Jy weet, en jy bly daar en jy sien jouself as 'n slagoffer vir die res van jou lewe en jy gee jou ouers die skuld, jy gee die regering die skuld, jy gee selfs die Here die skuld, maak nie saak wie jy die skuld gee. Of jy staan op vanmôre en sê, Here, U het my geroep.
Ek kom staan, ek neem my plek in vanmôre. En ek het gedelegeerde gesag. Weet jy wat is so mooi? Die Engels sê, He has given them the right to act. The right to act. Die gesag, die autoriteit om op te tree. Te beveel en dit gebeur. Te spreek en dit gebeur. By mekaar te bring wat by mekaar hoort, weg te vat wat nie by mekaar hoort. Dis die gesag wat hy hiervan praat. En die wonderlike dan hier is, hy sê, sodat hulle saam met hom kom wees. Dis die heel eerste rede hoekom hy hulle geroep het. Om saam met hom te wees. Om gemeenskap met hom te hê. Dis was die eerste ding waarna ek gesien het. Dis hoekom ek gesê het, moenie worry in die eerste plek oor wat julle gaan oorwin en wat in die Satan en die duiwels en die slange en die skorpioene. Nee, hy sê die eerste ding wat jy moet wees, jou naam is in my boek geskrywe want ek het gemeenskap met jou behoefte. Ek wil met jou wees. Jy sien, dis vanuit die verhouding, dis vanuit die gemeenskap wat die delegeer, wat die gesag wat gedelegeer is afvryf op jou. Hoor jy wat ek sê? Is on the job training. Because hy werk saam met jou. Kom ons gaan verder. Hy sê, hy het die 12 aangestel sodat hulle saam met hom kon wees. Saam met hom kon wees. En ek wil hê jy moet nou kyk na die volgende. Hier is regtig baie interessant. As jy vanmôre praat van saam met hom kon wees, dan wil ek dit vir jou anders lees dat jy dit vanmôre wil. Wat hy eintlik hier sê is, hy het die geroep na hom wat hy wou hê, en hulle het na hom toe gekom. En hy het die 12 aangestel sodat hulle kon wees saam met hom. Dis wat die oorspronklike taal sê. Luister net hierna. As hierdie vir jou beteken wat dit vanmôre vir my beteken het, toe ek dit agterkom, gaan dit jou lewe verander. Hy sê hierso, hy het hulle geroep sodat hulle kon wees. En weet jy wat is die woord wat daar gebruik word in die Grieks? Eimi. Ek het julle geroep om te eimi. En wat beteken eimi nou weer? Ek is. Ok, kom ek verduidelik. Sien julle kyk my nou soos 'n koei wat na 'n nuwe hek kyk. Kom ek verduidelik. Weet jy wat staan hierso? Daar staan, ek het julle geroep om julle plek en julle posisie in te neem. Sodat julle kan wees by ek is. Want ek is. Dis gister, vandag tot al die weg dieselfde. Ek praat van die Here nou. Ek het julle geroep om by ek is te wees. Amen. Ek het julle geroep dat wanneer julle by ek is, dat julle sal ontdek dat ek maak julle wie julle eintlik is. Met ander woorde, ek roep jou dat jy by ek is, sodat jy jouself kan wees by ek is. Ek hou so van hierdie woord, dis nou nie wat dit in die Grieks beteken nie, ei nie. Not a you, ei nie. Ei nie, ek. Nie iets nie, ek. Weet jy wat, ek dink nie ek wil verder gaan nie, want werklikheid. As jy kan ontdek wie I me is vanmôre. As jy kan ontdek wie ek is vanmôre. Ek is. En dat jou ek is 100% afhanklik is van die een na wie se beeld jy gemaak is. Hy het gesê ek is. Wie ek is. Het jy geweet dat ons het vanmôre geluister na hierdie getuienis van Daniël vanmôre. As sy vanmôre eerlik is, kan sy vir jou sê dat die oomblik toe sy haar identiteit ontdek oor wie sy is in die Here, wie die Here haar eintlik gemaak het, wil sy vanmôre niemand anders wees wat sy vanmôre is. Is dit waar?
Sy kyk vanmôre met mense wat in ryk karre rondry. Sy kan kyk vanmôre na mense wat werke het wat R200,000 in 'n maand verdien. Sy kan vanmôre kyk na mense wat in mansions bly. Sy kyk na mense, kan kyk vanmôre na mense wat klere aan het, wat duurder is, as wat sommer ouens se karre is. En sy kan na al hierdie goed kyk, en as sy eerlik is na haarself, sy sê, ek wil niemand anders wees as wat ek is. Dis so 'n groot stryd hier, hè? Is dit nie? Hier's 'n ontsettende stryd hierso, om iemand te probeer wees wat jy eintlik nooit veronderstel is om te wees. Die grootste verligting in jou lewe, as jy die dag ontdek, dat die Here roep jou, en hy stel jou aan, om presies te wees wat hy jou gemaak het om te wees. I am. As jy hierdie woorde moet verder vat, wat gaan jy sê? As ek vanmôre vir jou sê, wie is jy? En jy sê, Daniël, ek is, wat gaan jy sê? Soek jy nog na jouself? Kan ek jou voorstel in jouself? Jy moet verstaan, die oomblik as jy ek is posisie inneem, ek is identiteit ontdek, dan het jy gesag in die geestesdimensie. Dan. Ek spring myself nou hier vooruit. Ek weet, terwille van tyd moet ek nou hier stop. Ek sou tot vanaand wou aangaan. Ek moet nou, in Handelinge, kom daar 'n duiwelbesweerder, se 7 seuns, en hulle wil die duiwel uitjaag. Nee? As ek reg onthou, is dit daar in Handelinge, wat is dit? Wat is daai teks in Handelinge daar, Marcus? Handelinge, dis nie hy nie. Gaan nog 'n bietjie aan. Daar nog 'n ander teks. Laat ek gou kyk hier in my boek. Wat 'n teks is dit? Handelinge 4 vers nee, Handelinge 4 nie. Ek gaan nou kry. Handelinge 19. Handelinge 19. Gebeur het dat hierdie 7 seuns kom en hulle duiwel besweerders wil die duiwel uitbrei. Hulle is 7 teen 1 man, nee, hulle is 7 en daar's 1 seun wat duiwel beset is. Nou wil hulle hom help. Nee? En ek wil graag hê jy moet luister wat die duiwel vir hulle sê. Die duiwel sê, ek ken Yeshua. En ons het vir Paulus leer ken wat sy identiteit in Yeshua ontdek het. Maar wie is julle? Wie is julle? Jy sien, hier's die cash. Die oomblik wanneer jy buitekant jou oorspronklike ek is funksioneer. Nee. Sien die duiwel jou as 'n namaaksel. En hy hanteer jou as 'n namaaksel. Maar die oomblik wanneer hy erken en hy weet presies, as dit jy is en dis Christus, die oomblik wat hy weet dit het gebeur, eintlik is dit so om Christus en jy. Die oomblik as hy Christus in jou herken en jou in Christus, dan weet hy presies met wie hy te doen het. Hy weet presies. Die heel eerste ding wat die duiwel elke keer gesê het, as Yeshua op die toneel verskyn het waar daar 'n duiwel uitgedryf moes word, die eerste ding wat hulle sê is, ons weet wie u is. U is God in 'n mensevel. U is God in die bekleding van 'n mens. U tree op as 'n seun van God in die verpersoonliking van 'n mens. Daarom het u gesag. Daarom sê hulle 2 dinge, wat ons nie voor ons tyd pynig nie, en die tweede ding wat hulle sê is, ons het geen gemeen met u nie. Dis iets om te sê. As die duiwel vanmôre vir jou sê, ek kan niks ooreenkoms tussen my en jou kry nie. As niks tussen my en jou wat gemeen is nie. Ons het niks in gemeen nie. Jy's van 'n ander tipe, jy's van 'n ander dam, jy's van 'n ander soort, jy's van 'n ander spesies, want in Christus Jesus het jy 'n nuwe skepsel geword. Jy het jou eie nie ontdek, jy het jou eie ek, jou ware ek,
nie 'n kat se kans teen jou nie. Onderwerp jou aan God en die duiwel sal jou wegvlug as jy hom weerstaan. Ek wil afsluit. Ek spring maar. Ek wil net gou terugkeer na, luister gou hierna. In Markus 4, die vers net voor waar ons begin lees het. Vers 20. Ekskuus, ek jok. Markus 3. Ons het begin lees by vers 13. Kyk gou wat sê vers 11. Vers 10. Hy het baie gesond gemaak sodat almal wat vol kwale was op hom toegeloop het om hom aan te raak. Dis nou Christus, Jesus. Elke keer as die onreine geeste hom sien, het hulle voor hom neergeval en geskreeu en gesê, U is die Seun van God. Wat hulle daar sê is, ons weet jy is Amy, jy is ek is. Jy is God in die persoon van 'n mens. Jy is die goddelikheid in die persoon van die mens. Nou sê die woord nie in Galasiërs 2:20, as ek 'n disipel van Yeshua is, ek is saam met hom gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Kom ons lees net. Hierdie is my kosbaar. Hulle het neergeval en gesê, hy is die Seun van God. En hy het hulle herhaaldelik streng gebied om hom nie bekend te maak. Nou wie is dit wat uitgeskreeu het? Ons kry hier die prentjie. Wie het uitgeskreeu? Ons ken nie wie is die Seun van God. Ons ken jou, jy het jou ware identiteit. Jy leef vanuit jou ware identiteit wat die Vader jou gemaak het. In die tuin van Eden, in die woestyn in Matteus 4 het jy dit bewys. Jy het opgetree nie as die Seun van God nie, jy het opgetree as die Seun van die mens. Onthou jy? As jy die Seun van God is, doen dit en dit. Hy sê nee, daar gestaan geskrywe, die mens sal. En hy tree op vanuit sy menslike, goddelike identiteit uit. Dit is my en jou hoop van môre. Hy het my en jou daar verteenwoordig. Ok. En hier kom hulle sê, ons ken jou wie jy is. Jy weet presies, al is jy nie vel van 'n mens, maar jy weet, jy is God se gesag, jy het God se mandaat, jy het God se autoriteit. Want jy is aangestel. Daar is my geliefde seun, en wie ek welbaar. Vanmôre kyk ek oor die gehoor en hy sê, daar is my geliefde seun, hier is my geliefde dogter, in wie ek welbaar. Ek het jou aangestel om wat te wees? My disipel, my verteenwoordiger, my gesag. Jy het my mandaat om te gebied, nie teen vlees en bloed nie, nie te heers oor mense nie. Alright? En nou staan hier, en hy het hulle verbied. Kom ek gaan net terug. Daar staan, en hulle het gesê, wie het dit gesê? Die demone. Hoe? Deur die mense, in wie hulle gewoon het, voor hulle uitgedryf het. Is jy nog by? Ek weet is nou vroeg en is koud, maar is jy by? So, die demone het deur die mense gepraat wie die Here moes bevry. En die demone daardie gees praat deur hierdie mense sê, ons ken jou wie jy is, maar dis nie die mens wat praat, dis die demoon wat praat, die onrein gees wat praat. En dan staan hier, ek wil dit net weer vir jou lees, en hy het hulle herhaaldelik streng gebied om hom nie bekend te maak. Geen wese wat nie uit genade gered is en gewas is met die bloed van die lam. En wat God se beeld en gelykenis is, mag die boodskap van hierdie storie vertel. Net hulle wat gewas is met die bloed van die lam. En hulle wat sy genade verstaan. Het die voorreg om aangestel te wees. Want hy sê nie, ons het dit nie eens gelees nie. Hy sê, en hy het hulle aangestel, en hy het hulle uitgestuur om te proklameer en mag te hê om die siekes te genees en die duiwels uit te dryf. Geen duiwel, geen demoon het die reg vanmôre, al weet hy wie hy is, om hierdie storie te gaan vertel wie Christus Jesus is. Maar jy het en ek het die voorreg
en die mandaat om dit te doen. En onthou jy die storie van die duiwelbesweerder in Handelinge? Die vrou wat duiwelbesete was, die onreine gees, die gees, die sogenaamde waarsêrsgees, sy loop aan agter Paulus en Silas aan, en die hele tyd roep sy uit, luister na hulle, hulle vertel die weg van die Here, hulle vertel die weg van die Here. En wat doen Paulus? Hy draai om en hy dryf daai gees uit wat sê, gaan vertel dat dit wat julle vertel reg is en dit julle dit moet glo. Geen demoon, geen onrein gees, wat nie vanuit ek is, het die geleentheid en die reg, die voorreg om hierdie boodskap, nie net te vertel nie, maar te lewe, en dit te gaan demonstreer, en dit te gaan proklameer, en siekes gesond te maak, en duiwels uit te dryf.